is Draai een van ons land se voorste sewe se rugby spelers. So ek het vandag bietjie 'n takbok vir dit wat ek wil maak. So Chris, nou is dit tyd vir jou om uit talent te wys. En wat het hier gebeur? Hoekom is jy 'n gat in die muur? Julle is eintlik 'n mean team. Ons is 'n mean team. Wie kan 'n karat nou skop nou met 'n lekker gingerbeer dop nou? Buite die lyne. Woensdag aande om 6 of skakel Saterdag aand in vir die heruitsending om 9:00. Slegs op Via. Hey man, show af hier so vir my. Nee, ek sien nie.